Vandag gesels ons oor 'n baie algemene probleem wat baie mense raak, veral gedurende die wintermaande. Skurwe en gebarste hakskene. Waarom gebeur dit? Wanneer moet 'n mens bekommerd wees? En wat werk regtig om dit te behandel? Michelle Lou, produkspesialis by Creme Classique Skincare, is hier om my 'n bietjie meer daarvan te vertel. So, vertel vir my. Die belangrikste vraag van alles is: hoekom kry 'n mens skurwe hakskene? Eers goeiemôre. Nee, maar hartlike goeiemôre. Dis vir my lekker, maar ek is nou so bekommerd oor die skurwehakke. Ja, skurwehakke is 'n probleem, nê. Nie net kosmeties nie, dit is nie 'n lekker ding om te hê nie. Maar as mens eintlik daaraan dink, die vel onder op die voete het omtrent nie oliekliere nie. En jy staan die hele dag op daai voete, so daar's baie wrywing op jou voete. So die vel daar moet meer gehard wees. So dit maak dit al klaar moeilik dat daar nie genoeg vog is en genoeg olie is nie. En as jy nou daai ou steentjie wil vat of so en dit wil glad vuil. Hoor jy, daai skrob werk, maar ek het nou al gesien oor die laaste tyd, hoe meer jy skrob, hoe meer stimuleer jy die brein om nuwe vel te maak. So jy moet eintlik nie so baie skrob nie. Jy moet skrob, sê nou maar Maandag, Dinsdag, Woensdag los jy dit en dan Donderdag begin jy weer skrob. En natuurlik dan moet jy nou natuurlik jou heel balm ook dan nou opsit. Dis die ding, want is dit net 'n kosmetiese probleem of kan dit ernstiger raak? Dit kan ernstiger raak. Kosmeties, dink ek, gaan daar meer oor die mans en die vrouens wat dalk 'n kamer deel en jy sien daai voete lyk nie so mooi nie. Of jy staan in die ry agter iemand en jy sien hierso het ons nou 'n bietjie hulp nodig. Ja ja ja. So kosmeties is dit net nie mooi nie, maar as dit dan nou erger raak en dit bars diep en dit begin bloei, kan dit ook sekondêre infeksies veroorsaak. Veral vir mense wat diabetes het en alle bloedsirkulasieprobleme ook so. Dis Michelle, jy praat van ernstig, nê? Dat dit kan begin bloei ook. Dit doen, ja, want dit bars en is seer en is droog. Dit is ongemaklik. Maar ek weet gelukkig het jy 'n oplossing, want hy ou hoor ook mos maar gereeld van balms wat nou 20% of so iets wat sit ureum bevat en so. Ja, 20% urea. Urea. Ja. Eintlik as jy daaraan dink, as jy in die woestyn is en jy raak sonder water, dan kan jy jouself help met jou eie urea. Maar mense moet verstaan, daar's nou nie urea hier in nie. Ja, ja, ja. Dis sinteties. Maar dit het verskriklike hoë hidrasie eienskappe. So wat die 20% heel balm doen van Creme Classique is, dit trek die water in die vel in ook, maar terselfdertyd maak dit ook die vel sag. Mens noem dit 'n keratolytiese effek. So dit maak die vel sag sodat daar elastisiteit is, laat die vel dan nie bars en seer is wanneer dit droog word nie. En dit klink so of dit onmiddellik effektief kan wees of baie gou vir jou net verligting kan gee. Letterlik oornag, jy gaan die volgende dag en jy voel jou hakke voel al klaar beter. So skrob, heel balm, heel balm, heel balm. Skrob, heel balm, heel balm, heel balm. Dis hoe jy dit gaan gebruik. En ek wil net sê, daai woord wat jy nou gegooi het, is urea, nê? Ja. Ek wil net sê, Eureka, ons het 'n oplossing. Dis net so. Hoor jy, en kan hierdie Creme Classique heel balm gebruik word vir eelte ook wat jy kry op voete, tone, Weet jy, vingers? mens kry nogal eelte so op jou vingers ook as jy ouer is. So ons het nogal gesien, van die dermatoloog beveel dit ook nogal aan om van daai urea of van daai heel balm dan op te smeer ook, want weer eens, dit maak die vel sag. Mens moet dan nie die vel aftrek nie, maar dit skilfer dan van self af ook. So dit help definitief vir daai seer of vir die tannies wat so baie hekel, daai eelt ook, jy kan die heel balm gebruik daarop. Nog 'n belangrike ding, het hy 'n voorskrif nodig of kan 'n ou dit kry? Nope. So gou as moontlik na jouself om te sien en te verbeter. Jy loop in die rak af met jou plakkies met jou gebarste hakke en jy gaan koop dadelik vir jou hierdie. Weet jy, maar ek sal ook van hierdie kry dat ek hom net so, ek het nou nie 'n handsak wat ek kan saamdra soos julle dames nie, maar ek dink so nou en dan sal ek 'n ou ook net op die skouer tik en sê, "My vriend, Eureka, probeer hierdie ene van Creme Classique." Ek het gecheck, maar jy het nou skoene aan, maar ja, volgende keer sal ek check Ek sal dit met liefde uittrek op, want kyk, ek sal 'n elmboog kry as ek met 'n skurwehak in die kooi klim saam met my duifie. Ek sou so hoop, ja. Michelle, maar nogmaals baie dankie vir die kuier. Ek is bly daar is 'n oplossing, hoor. Dit was Baie. lekker om hier te wees. Nou ja, moenie wag totdat die hakke pynlik of diep gebars is nie. Gereelde velversorging, goeie bevochtiging en die gebruik van Creme Classique Heel Balm kan help om die probleem te voorkom en te behandel. Beskikbaar by uitgesoekte Dis-Chem apteke, Takealot en aanlyn by www.cremeclassique.co.za.